Diskriminasie in die werkplek is 'n harde werklikheid waarmee baie mense vandag te kampe het. Dus dit is noodsaaklik om jou regte te verstaan om onbillike behandeling effektief te bestry. Die Wet op Gelyke Indiensneming, EA, bied 'n raamwerk om hierdie geskille aan te spreek en op te los. Die EA bied die volgende prosesse vir die oplossing van diskriminasiegeskille. 'n Werknemer kan 'n dispuut oor onbillike diskriminasie binne 6 maande na die beweerde daad na die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie, KVBA, verwys. Die KVBA sal poog om die geskil deur middel van versoening op te los. Indien versoening misluk, kan die werknemer die geskil na die arbeidshof verwys vir beregting. In gevalle wat seksuele teistering behels, kan werknemers die dispuut direk na die arbeidshof verwys indien hulle verkies. Die prosesse is ontwerp om toeganklik en bekostigbaar te wees en die regte van werknemers wat diskriminasie ervaar te beskerm. Ten slotte bied die EA gestruktureerde geskilbeslegtingsprosesse vir die aanspreek van diskriminasie, wat verseker dat werknemers toegang tot remedies het wanneer hul regte geskend word. Dankie dat u by ons aangesluit het.